welkom in die Groot Ontbyt se kombuis. En tada, Jeannie Rossouw is hier. Kyk, daar is hy, soos 'n genie. Welkom Jeannie, jy maak vir ons, kyk net so, ons maak vandag 'n souttert besigheid. Nee, dis 'n quiche. Is dit 'n souttert of 'n quiche? Dis 'n quiche. Wat is 'n souttert dan? 'N souttert is daai wat jy maak vir die bazaar. Wat jy 'n groot glasbak vat en alles wat jy kan of wat jy wil gebruik. Nee, maar jy sien, maar dis nou net hoe jy oordeel nou net hier. Dis 'n tradisionele souttert, is tradisioneel Afrikaans, 'n quiche is 'n Fransman. Want ons gaan nou nie enige Fransman hierso in die gesig vat nie. Nou kom ons maak 'n quiche. Ja. So klink vir baie dieselfde, maar okay, goed. Dis baie dieselfde, maar jy weet mense raak mos maar gevoelig oor 'n braai, so 'n quiche en 'n souttert is dieselfde tipe storie. Dis die chefs, hulle is baie pedantiek oor sulke goed, ja. Ja, ons is maar temperamentele mense, baie pedantiek, baie sensitief, partykeer onsensitief. Ja, maar chefs moet onsensitief wees, so julle chefs moet nou dan moet jy taai wees. Ja, 'n bietjie rof wees. Nou chef Jeannie, eerste stappie. Eerste stap. In die winkel is hy okay, jy hoef nie self te maak nie. Ja, nee, ons gaan nou nie self maak nie. Ons het nou vandag nie regtig tyd nie, maar as jy wil, kan jy. My hande is gedisinfek. Ja, so hierdie is 'n plakkerige besigheid. So wat 'n mens doen is baie belangrik, is om die meel op die skoon oppervlak te sit. Ja. En dan gaan ek hom sommer net so omdop. Want dan is hy ook makliker om kan jy asseblief vir my daai papiertjie aftrek? Ja, maar net saggies en dan gaan ek hierdie boonste gedeelte ook bietjie meel gooi, laat hy makliker werk op my oppervlakte. Ooh, daai is bietjie rof. Al wat ek ken is rof. Nee, was ek stadiger trek jy vinniger. Maar sê dis ek wat rof is. Jy sien, ons gaan nou na advertensie breek toe dat ek 'n genie kan uitkom. So nou, dis die begin van die quiche. Jy het daai onderste lekker broskors nodig, nê? Ja, so 'n mens kan dit self maak by die huis. Ongelukkig net vir tydsonthaal het ek nou sommer vir die mense dit makliker gemaak. As hulle hierdie resep by die huis ook wil maak. So 'n mens vat sommer skilverkors deeg. En dan smeer jy hom nou lekker meel sodat hy nie vasplak nie en dan rol jy hom net liggies uit. So dis ook 'n triek met 'n quiche. Is nie te veel vors nie. Ja, en jou dikte moet reg wees vir die pannetjie. So as jy 'n te dik deeg het, dan gaan die deeg nie mooi kook nie. Nie mooi werk nie, ja. Ja, en die ander storie is as jy hom nou in die pannetjie gaan laai. Ja. So ek het nou my pannetjie hier neergesit en dan sny mens nou 'n bietjie ekstra om die randjie. Om die randjies te veel, ja. Ja, sodat jy hom nou mooi kan kan inbere daar. Ja. So ek gaan nou hierdie ouetjie net bietjie op sy kant toe skuif. Ja ja. Ons wil hom nie meer gebruik nie. Ons sal hom nou nog gebruik. Hy is full useless. Baie soos ek hier in die ateljee, ook nie meer 'n doel vir my nie. Askies, ons kan nou ons sal nou vir jou. Ja. Hierso. Dan kry jy se kombersie in. Ja, so dit belangrik is om heeltyd hard druk en Nee, baie saggies, baie liggies, dan voue mense dit half so in die kant van die onderste van die pannetjie in, net so saggies, want as jy hom te hard druk, dan gaan hy te dun raak. En dan het jy ook nou 'n quiche wat se kors nie so eweredig is nie. Ja, dan vat jy nou 'n klein messie. Haal daai randjie af. Maak hom mooi. Jy gebruik die stompkant, nie die lyn. Jy vryf hom af, ja. Ja, of wat 'n mens kan doen is hierdie stukkie. Jy kan hom so druk met jou hand ook. En dan gebruik jy nou net die messie. En dan is dit so. Tada. En daar het ons nou 'n pragtige basis vir ons sout, skies, quiche. 'N quiche. Ja. En dan druk jy nou gaatjies, laat hy ook mooi kook hierso. En dan die lekker gedeelte is 'n mens kan dit, mens kan 'n biltong quiche maak, jy kan 'n spinasie en feta quiche maak. Enige iets wat jou lus voor. Enige iets wat vir jou lus is. So ek het nou 'n bietjie gekarameliseerde eie gevat. Ja. Nou gaan ek dit hierso so op die bodem van die quiche smeer, sodat 'n mens nou lekker smaak het as jy nou. Dit gaan op jou nou ook maar oor prep werk, nee, as 'n mens daai moet karameliseer en jou goedjies sny en voorberei, ja, mens maar 'n plan vir die tyd hê. Ja, jy moet werk met 'n plan. Ek dink dis ook die ding met en omdat asperges nou in seisoen is, ek hou nog ons baie van asperges. Ah, nee, nie die geblikte besigheid nie. Nee, hierdie olifantpuisies, nie die regte asperge, ja. My oupa het dit ook altyd olifant. Ja, Maar hierdie is baie lekker en ek het hom net gestoom. Ja. So, hy's nou mooi groen. En dan het ek nou bietjie ham gebruik. Mense kan spek gebruik. Jy kan selfs biltong insit as jy wou. Ja. En dan gaan ek nou daai ouetjie hier in die middel sit. Asperskoppie. Net so in die middel. Net so dat jy kan sien dis so regtig mooi lyk, ja. Ja. Kom ons berg hierdie vuil besigheid.
En dan, as jy lus om hierdie Amerikaanse eier vir ons te koop. Wat in die naam van Paus Johannes Paulus is hierdie? Ons maak vandag Amerikaanse. Is dit 'n paaseier? Nee, dis 'n regte eier, ek beloof, wees versigtig. Dit is ons spierwit. Nee, dis hoe ons hom gekry het. Ek was asseblief breek. Ek is nog gebreek binne toe ek dit sien, maar genade, ek voel so dit voel verkeerd. Dit breek ook nie soos 'n gewone eier nie. Dit moet 'n paasfees eier wees. Dis 'n spesiale eier. Net vir vandag. Wagtig. Dis Amerikaans, nê? Ja. Wys jy kan die blikskorrels nêrens uithou mee nie. Daar's ja. So ons sit. Dis om jou wegvat. Dankie. So, en dan gaan ek nou bietjie so wat ek nou gaan doen is ons werk op een eier vir 100 ml room. Een eier per 100 ml room. Yes. Mm-hmm. So ons ek gaan glad nie melk hier in sit nie want ek het gevind dat as ek melk by my mengsel sit, ja, dan maak hy so waterig. Want partykeer as 'n mens 'n quiche kry, dan is hy bietjie waterig. Ja. So hierdie maak laat hy lekker ek sal nou daai oop sny. Laat hy net ag nee, nie bietjie velvety is. Dit help net met die tekstuur laat hy. Okay. Jy sien? Dis kom mens as chef van nie plek om vir jou hierdie tipe van tips te gee. Precies. Klein bietjie sout ook natuurlik. Ja, so ek gooi bietjie sout in my hand sodat ten minste dit kan beheer, kan want, oordeel hoe veel jy ingooi, ja. Ja, so bietjie sout en as jy mens nou bietjie peper het, kan jy peper bysit. Mens kan eintlik enige spesery sou jy wou, maar tradisioneel is dit net sout en peper. Ja, ja. En nou wat ons gaan doen is ons gaan hierdie mengsel, so omdat hierdie nou 'n klein tertjie is, gaan hy waarskynlik nie die hele mengsel gebruik nie. Okay. Maar dis okay. Wat jy mens kan vol of net half of reg. Mens kan hom net so bietjie, ek sal nou vir julle mooi wys. So jy gooi hom laat hy net so stadig, laat hy net eers mooi gaan settle. O, want jy wil eers net die ja, lug uitkry, nê? Ja. So belangrik is 'n mens sit altyd jou vulsel eerste en dan jou eiermengsel. Anders het jy 'n onredige verspreiding van jou vulsel. Toe die eiermengsel altyd laaste. Ja, want kyk nou, daar gaan hy na al die stukkies waar daar nie vulsel is nie, dan maak hy mooi vol. So ek hou daarvan om hom nie te vol te maak nie, want in die oond rys hy nogals redelik baie omdat dit eier en room is, as jy goed mooi belig. En dan gaan ons om. Is jy fan van kaas oor sulke goed? Jy kan kaas insit, maar ek sou nie kaas bo oor sit nie. Mm-hmm. Ek sal dit eerder saam met die ham en die asperges in meng. Binne in meng. Ja, want as jy nou kaas hier bo oor gaan sit, dan gaan hy soos 'n lasagne maak. Dis die ding, jy wil nie daai kors grik nie. Nee. En jy wil ook sien hoe hy lyk, nie? Presies. So dit is die ding, is 'n baie delikate tegniese storie. Maar ja, so dan gaan ons hom in die oond sit. So afhangende hoe groot jou quiche is. As jy nou so groot quiche maak, dan gaan jy hom in die oond bietjie langer as 30 minute. Hierdie ouetjie gaan ons vir so 20-25 minute insit. Rule of thumb, hy is gegaar wanneer wat? As 'n mens nou 'n wat ek net hierdie ouetjie hier inkry. So as 'n mens om soos 'n mes indruk in die middel en hy kom skoon uit, dan is hy reg. En 'n mens kyk ook gewoonlik na die kors. So hierdie is mooi goudbruin. So 'n mens wil seker maak jou quiche is goudbruin. So 'n mens gebruik maar jou oogies. Jy gebruik my oë en jou common sense. Ja. Baie dankie chef Jeannie Rossouw. Dit lyk na 'n pragtige nommertjie hierdie twee. Sjoe, ek hoop nie jy wil hulle huis toe vat nie. Nee, ek het hom vir jou gemaak. Jy mens is 'n mens. Baie dankie. Nee, ja, kyk net daar, 'n soutter. Ekskuus, 'n quiche. Jammer chef Jeannie. 'n Quiche op die Franse manier, dis nie 'n groot bak ding vir die bazaar nie, soos wat hy sê. Dankie chef Jeannie Rossouw vir jou moeite mens wees en omgee, gaan bak die ding. Maak hom Vrydagmiddag saam met 'n teekie. Ons sien julle nou-nou weer as ons terugkom en gesels ons met die musikant Sybrand.